om hierdie konsep laat gaan, besef ek hoe tekort die mens skiet sonder die heiligmaking deur die Here Jesus Christus. Maar dan lees ek ook in Johannes 17 dat deur Jesus self, wat hy sê, ek heilig myself. En hoe noodsaaklik dit is nadat ons geheilig is deur die Here Jesus Christus, dat ons lewe sal wend en inwy ooreenkomstig die beginsels van God, omdat ons nou die ambassadeurs van die Vader is, wat uitroep, hy is heilig, daarom moet ons ook heilig wees. En Here, terwyl ek vanmôre voorberei het, en ek gister iets in my hart opgewek het, weet ek vanmôre beslis, onbetwisbaar dat hierdie boodskap vir 'n persoon is vanmôre hier. Al raak die Gees van God een hart in vanmôre, was dit dan nog steeds die moeite werd. Ons is saam vergader, Here, om U naam groot te maak, om U te verheerlik en geen ander bymotief nie, sodat U verheerlik kan word in en deur ons lewens. Maar ek wil bid dat hierdie boodskap vanmôre ons harte, ons denke en ons verstand sal verhelder, en dat ons 'n meer dieper, intieme begrip sal kry van wie God is en wat betekenis deur die woord. Daarom dat ek Here seën elke toehoorder vanmôre, seën die aflewering van hierdie boodskap, seën ook vir my, bonatuurlik, in die naam van Jesus, en ons sê dankie daarvoor. Amen. Ek gaan vanmôre met U praat, en ek weet ek het 'n boodskap uitgestuur oor bind en ontbind, binding and loosening. But yesterday afternoon, after our activities that got home, God revealed something in my heart differently. And I'm sitting at home on the couch, and it was a long morning. And the next moment, God took my mind to Psalm 23. En ek dink ek kom nie van aanleiding van jou gesprek met die persoon wat daar buite was. Because when you speak to people about God, or we do a funeral, it's funny that 90% of everybody says, my favorite psalm in the Bible is Psalm 23. Is dit nie so nie, Psalm 23. En dan sê vir mense, sê op as jy, the Lord is my shepherd, I shall not want. Hy sê, yes, let's go on, verse 2, and that's where they stop. Now, Psalm 23 doesn't consist of only one verse. Ek het een paar, maar almal ken net Psalm 23 vers 1, die Here is my herder, niks om my ontbreek. En hierdie ding maal in my kop. En ek verwonder toe myself oor die Here is my herder. The introduction to Psalm 23 is a peculiar, profound introduction. Ek hoop jy volg wat ek probeer sê. Dis 'n besonderse, maar eintlik 'n aardige bekendstelling van Psalm 3. Die Here is my herder. Hoekom word die Here nou vergelyk met 'n herder? En dit begin in my brein rondspeel en in my gees. En ek gaan vanmôre met julle praat oor onbetwisbare versorging. Undeniable caring and provision. Ons kan dit nie weg argumenteer nie. Ons kan dit nie weg redeneer nie. But I want to tell you, we serve a God that cannot fail. Amen. Now come on, people. We serve a God
God that cannot fail. He will not fail you. He will not leave you. He will not turn his back on you. He's the God that cannot fail. Amen. He was yesterday, he is today, and he's forever the same God. Amen. He will never turn his mind away from what he decided on you, unless you don't stay in these principles. Yes. Daar is voorwaardes wat God neerlê. En Psalm 23, en ek gaan nie die eerste vers, want as ek die hele 23 moet doen, hou ek hier tot vanaand 5 uur. Jy sal sien hoekom ek dit sê. Hy begin om die volgende te sê: die Here is my herder, ek sal niks ontbreek. The Lord is my shepherd, I shall not have shortage. I shall not want. Daar's baie vertalings in die Engels. Nou, u is bewus daarvan vanmôre dat daar is twee metodes van vertaling. Nou gaan ek die Bybels poes hoor. There's two types of translations of the Bible. Therefore, we have different types of translations with different types of meanings. But the theme and the story remains the same. We have an informal translation. Dat ek dit nou vanmôre iets gee verniet. So we offer on opneem na die kant. Informal translation means they're keeping the storyline, but they're making it understandable for the present time that it's written in. Onthou net Afrikaans vandag is nie meer dieselfde as 30 jaar terug. 30 jaar terug was daar nie so 'n ding soos 'n selfoon. Vir my was 'n sel 'n plek waar 'n ou toesluit. Van die langste foon wat onthou julle nog, Nico? Nommer asseblief en dan gee jy jou nommer, dan trek jy al my by die sentraal aan druk kom in. Kan julle dit onthou? Julle sal nie onthou, julle is te jonk. Julle weet nie is dit, julle het groot geword met 'n selfoon in die hand. Die baby is gebore, langs die doek lê die selfoon. Maar ek wil vanmôre vir julle sê dat the informal translation keeps the message of salvation, but it's broken down to a language that is applicable and relevant to the time we live in. However, in translation, the depth, not the story, the depth is lost. Jy kan maar nou nie my verstaan. Ek sal vir nou nie gaan vanmôre sien. But then we have a dynamic translation. Dit is presies vertaal in die oorspronklike Hebreëus en Grieks en Aramees. Dit is bietjie meer ingewikkeld. En baie mense verloor dan die waarde van die verhaal. Maar wat die Bybel nie verloor nie, praat van die Bybel wat reg vertaal is die boodskap van saligheid deur Jesus Christus. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my. That message is always there. If the message is not there, then you're reading something that's not the Bible or the Holy Word of God. It's as simple as that. So moet nou nie begin debatteer, jy het nou 'n NIV en ek het 'n SIV en jy het 'n TLV, want ons maak ons acronyms van alles. PPK, AGS, volle evangelie. Jy weet al hierdie goed, NGR vorm, julle ken ons daar hierdie goed. Julle weet ons PPK bedoel pot af van 'n kan. En die AGS is alle gesteelde skape. Dis net op 'n ligting hoor, dis nie gesteelde skape nie. Dit is apostoliese geloofsending van God. Dis eintlik wat dit beteken. Alright. Laat ek dit net reg sê. En toe kom iets by my op. Hoor jy? Why did King David make the statement and the introduction to his song in Psalm 23? The Lord is my shepherd. En nou toe ek moes begin by die begin. Who was David? A shepherd boy. But we see shepherds as people in a derogative, degraded occupation. Dis hoe ons dit sien vandag. Maar ek geweet, herders van daai tyd was 'n hoë geagte werk met groot verantwoordelikheid.
Nou kom ek gee vir jy gou vinnig agtergrond van skaapwagter. Ons gaan nou by dit uitkom. So die eienskap wat aan die Here gekoppel is herder. Omdat Dawid die verantwoordelikheid van 'n herder verstaan het hy hierdie karaktereienskappe, and we know this is referred to as anthropomorphosis. Giving God a humanistic characteristic to understand. Byvoorbeeld, ons kan nie sê God se oë nie, want God het nie fisiese oë nie. Sal hom net maar. You see, we're giving God humanistic characteristics so that we can identify with God. God het nie regtig gehoor nie, dat hy moet hoor nie. God is spirit. So is die woord. En dan omdat God gees en hy weet alles, hy hoor alles, hy sien alles, maar as hy dan net 2 oë het, gaan hy nie alles sien nie. Alhoewel 'n vrou kan alles sien, al sien sy kan deur mure sien. En 'n ma hoor omdraai. Alles het in 'n ander huis, hy hoor dit nog steeds. But God is spirit, so why did we apply anthropomorphosis? This is what David is doing. It's giving God a humanistic characteristic and an attribute so that we can identify with something God in the supernatural is doing so we can understand it. Want ons menslike verstand is te beperk om die grootheid van God te verstaan. So hy kom met hierdie groot openbaring om te sê, God has attributes like a shepherd. En dan moet ons begin kyk, wat is die dieper betekenis wat werklik hier deur koning Dawid oorgedra word aan die kerk? Dit het 'n ryklike betekenis, nie net in die fisiese nie, maar in die geestelike. And there's so much depth, just verse 1. Just the introduction to verse 1. Nou kom ons kyk vandag na die oorspronklike woord wat hier gebruik word. Now we can do dynamic translation. Is julle alright met dit? Kom ek leer julle something for nothing. Want alles wat ons deesdae kan, you get nothing for nothing. The only thing that ever goes off is the lights. Nothing else goes off. Die Hebreëse woord vir Here, weet ons, is Yahweh. Is eintlik nie is Yahweh, because Yahweh, what in the context, is actually a word that's unpronounceable in Afrikaans, English, you name it. It was never an intention to be able to pronounce God's name. Hier kom nou iets, hou vas aan die bank of iemand se hand. Did you know the intention of the word Yahweh was never intended for us to pronounce it? Here vra vir Moses vra, Here, wie moet ek sê? Hy sê ek is. Yahweh is. Yahweh was intended an exclamation of breathing. Kom ek verduidelik vir u. Yahweh is because God is breath, and breath is life. So elke keer as u inasem en uitasem, verkondig u God. Amen. Come on, church! Yes. God! As jy vir kwaad is vir jou vrou, weet jy hoe besoel jy haar met God? Come on! Every time you breathe in and you breathe out, you declaring God's existence. Yes, amen. Kan jy sien hoe wonderlik is die taal? En Yahweh beteken, dis eintlik onuitspreekbaar, but it's the holy name of God. En dit beteken eenvoudiglik dat die Here, this holy God, has attributes like a shepherd. En dan moet ons kyk, wat beteken dit vir môre? Technology, nee. Skoon my. Dit die Yahweh
They are onverganklikheid. God was, He is, and He will always be. Dat hy aan op die volgende selfbestaansreg. God exists out of Himself, and everything else exists out of God. Ek kan maar nou vanmôre glo in die Big Bang theory. But to have a Big Bang, you must still have something. Amen. You see, you cannot have a creation without a creator. Mense sê my, wys my waar's God, wys my waar's God, wys my waar's God, wys my waar's God. Kyk al die blokkies. Hy sê, let op na die voeltjies van die hemel. He says the creation declares God's greatness. Ek het 2 weke terug hier gepreek. Can somebody be saved without a Bible? Yes, you can. If you just look at creation, God declares Himself. God het alle dinge gemaak. En God is altyd teenwoordig in sy skepping. Hier is die tragedie in die koe. Ek het vanmôre die Here op my hart lê en die Heilige Gees sê, that's frightening. God's always present in His creation. But He's not, God is nie altyd teenwoordig in sy skepsels. Amen. Wie het nog gesê? Dankie. Dis die tragedie. Ons wat die beste, die Bybel leer ons in Efesiërs, ons is God se maaksel, eintlik die oorspronklik sê, we are God's masterpiece. That the masterpiece does not represent the master. That's sad. Die woordjie herde kom van die Hebreëse woord roya, wat afgelei word van die wortel ra'ah, wat die volgende beteken, om te lei, om na iets om te sien, om dit te versorg, to care for it like a mother cares for a child. So when you see, and mense sukkel met hierdie ding, God has 2 types of attribute characteristics. God in His divine creation is God the masculine. I'm not talking about gender, I'm talking about masculine. Want vandag kan 'n kind mos kies wat hy wil wees. Hy kan nou besluit hy's 'n seentjie of 'n dogter. That's not the way God made us. I don't want to be a boy today, I want to be a little girl. Ja, that's right. You beat him. You beat him until he says, I want to be a boy again. Alright. But God in the masculine is His function as a father. Julle weet wat? En ander woorde, versorger, beskerming en daai tipe goed. But God, the Lord, as the shepherd, is God in the feminine masculine. That's the only position that God has feminine masculine functions. Because you see, a shepherd will protect. A shepherd will provide the masculine. But the feminine, en dis nou hoe kom die Here gesê, kom ek gee, hoe kan ek jou gou gebruik? Kom gou hier. Sorry, ek moes eintlik iemand gebruik het wat, ek wil nie jou vrou nou hier. Kan jy gepos? Sorry. When God created man, volg julle my, I'm not going to go, but I want to show you this. Once you grasp this, it's going to reveal a lot of things to you. Staan agter. Soos jy hoor. When God created man, He created man in His likeness and image. Masculine and feminine attributes. All in one. From the beginning, because Adam was alone. So let me make my short fact. And Adam walked on the earth and he was happy. But he wanted a partner of storms soos hy kan wees. En toe kom die Here, and He took out of the feminine masculine
in God's image, He took out the woman. And He put the feminine attributes in the woman. And He left the masculine in the man. So to make myself fair. So now it's feminine, masculine. Loving, caring, nurturing, protecting, providing. Dis hoekom die Bybel vir ons sê, wanneer ons trou, man en vrou, magtig. Then they become one again, masculine, feminine. That's why he en die twee hier sal een word. Because now they fulfill the position as one. But on the own, it's two positions. The moment they become together, dis hoekom jy kan nie twee mannetjies en twee tannetjies by mekaar sit. Want hy het jy feminetjies, ek twee masculinetjies. Alhoewel vandag se mans is meer masculine. Ek het al gesien in die gym, die vrouwen staan meer op as die mans. Baie dankie. As jy met me, can you see what I'm trying to say this morning? So God, as a shepherd, expresses the masculine of protector. So God says, don't be afraid, I'll protect you. Don't be worried about what you will eat and drink, I'll provide for you. But then He also says, at senior heights, I will calm you, I will love you, I will nurture you. Ek onthou toe my kinders, en nou nog, my kinders is uitgeëte lummels. En as daar sekere goedjies is, haar is hulle mommy toe met my. And my back invisible in this house. Because mom does certain things in a certain way. But when there are certain things done, wisdom, knowledge, etc., they go to dad. And that is exactly why God is the feminine, masculine God. He fulfills these good. Ek dink jy verstaan wat ek probeer sê. En nou moet 'n mens dit kan begryp. God is my ma wanneer ek 'n ma nodig het. Maar God is my pa wanneer ek 'n pa nodig het. Jy sien die broer en suster en dit is die voorbeeld wat ons het as ouers. Kom ek sê gou vir iets vanaand. Baby dedication is nie om die kind aan God terug te gee nie. Die kind behoort tot elke van God. Amen. You see, baby dedication, where we dedicate the child to God, it's actually the parents entering into a covenant with God, where they commit to a relationship that they will bring up their child in the presence and the fear of the Lord. That's what baby dedication is about. Stel my kind te dood. Al ek weet nie wat as kinders dood probeer. As jy die kind dood, jy maak hom net skree. Want hy is vas van die slap nog weer, hy is nou word. En dan wanneer jy na die kind stil maak, don't make him scream in the beginning in any case. Baby dedication, or dedication to God, you're entering into a covenant. Listen to what I'm saying. I'm entering into a covenant with God, where I say I will walk in the principles of God. I will walk in where you lead me. I will follow. Maar die Psalm sê, hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam te volg. Hy lei my in sy voetspore. Met ander woorde, ek moet in die spore trap wat Jesus getrap het. Maar weet jy wat doen ons? Ons sien hier die Here Jesus reguit geloop. En dan loop ons nou kyk ons waar is die voetspore en maak ons so. Ons ontwyk dit. Want as ons in daai voetspore stap, dan moet ons reg doen. Dan moet ons reg doen. En koning Dawid sê eintlik, Lord, you are my shepherd. I will not fear. I will not be scared. Because I know you are the one who will protect me. You are the one that will provide for me. You see, God enters into a covenant with you when He commits Himself to being your shepherd. God has already committed to you the life, but are we committed to God? Dis die verskil vir ons. Hier is die idee
dat God sê, ek sal vir jou sorg. Ek sal vir jou 'n vader wees. Ek sal jou beskerm. Nou kom ek gee vir julle gou vinnig, en ek wil nie te veel tyd te bestek neem nie. Maar ek wil vanmôre vir julle sê dat 'n herder is op voor die son opspoor. Dan gaan hy uit en hy kry die skapies by die kraal en hy lei hulle uit na 'n plek toe waar die beste gras is. En hy sit die hele dag daar. Middag, in die middel van die hitte van die dag, dan vat hy hulle na water. Want dit vir hom die ongerieflikste is, doen hy wat vir die skape die beste is. Come on, somebody get what I'm saying. When you're caught up in your circumstances and you are in a situation that is so uncomfortable, you are faced with challenges, that's when God is working His hardest. He is actively involved in your life. Whether you see it or you don't, God is there. He is watching over you. He's providing for you. He's leading you in pastures with His green grass. Die Here gaan jy nou nie na die woestyn toe vat en sê, vreet saam met die broer. Jy moet van stof gemaak van kry vir jou. Weet jy wie eet stof? Die duiwel. Die duiwel is 'n stofeter. En dan kan nou iets anders daar gesê, maar met 'n lewende stof. Die Here Jesus sê iets baie mooi. Nou ons weet Yahweh is God Son. Hier is iets baie mooi. Hy kom hier en hy benadruk, hier is iets mooi, you're gonna like this, oor die herderlike beeld. Johannes 10 vers 11. Hy sê, ek is die goeie herder. Nou moet ons weer teruggaan na die etymologie en die antropologie, dan oor die geskiedenis en die gebruike daarvan en die kultuur en die taal en al die goed. Moet ons teruggaan om te kyk, hoekom sê die Here Jesus hier, hy is die Son of Jacob. Hy is die goeie herder. Hy kon net gesê, ek is die herder. Want kyk, wat het Dawid gesê? Wat het koning Dawid gesê in Psalm 23? Okay, kom ons begin hoor. Let's read it again. Johan gaan terug en ons gaan heel oor begin. Ek maar weer begin met die inleiding. Wat het hy gesê? Is my net herder. Hy het niks gepraat van goeie herder. Maar hy sê tussen wat koning Dawid geskryf en wat Jesus gesê, het die Here gesê, julle sal nie meer herders wees nie, want julle soek vir julle skape, wat julle sappe kan verryk, en julle doen al dit, julle sal nie meer herders wees nie, ek sal nie herder wees. Dis wat daar gebeur het. Nou kom die Here, omdat nou hierdie mense ken dit. Hierdie ouens het die woord geken, hulle het die kultuur geken, hulle het die gebruike geken, en hulle het ook die herderskap posisie geken. En dan kom die Here, en hy sê iets anders. Hy sê nie meer, ek is net 'n herder nie, want hulle het dit vir jouself, they associated shepherd to someone that only benefits himself. Now Jesus comes and he says, I am the good shepherd. In other words, I'm not here for my benefit, for here. I'm here for your benefit. I'm here so that you can benefit from it. Benson, come on. Jesus came to this world for your benefit. Jesus didn't come to this world to judge you. He didn't come here to condemn you. There is no condemnation for them that's in Christ, who walk after the Spirit and not after the flesh. He came here so that you can benefit from it. Here weet as ek 'n Tommy kan kry, want elke maand vir my 3 miljoen rand gaan gee, ek gaan sy vriend word. Gou. Nou sê alweer, ek sal nie, laat ek nie elke 3 miljoen maand, elke maand 3 miljoen rand in jou rekening betaal. Kyk hoe baie vat jy my vir 'n cappuccino. I'm easy to win, dis nie 'n cappuccino. En ons het 'n masjien. Ek is die goeie herder. En dan stop hy nie daar. Dan sê hy die volgende ding. Powerful.
powerful, which has an emphasis that still echoes through all creation this morning. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skaap. I am the good shepherd who lays down my life as a sacrifice for my sheep. In other words, he's saying, a sacrifice is paying a price. It's actually called a ransom. Sacrifice is a ransom. Jesus ransomed you from sin and death. So the good shepherd, his purpose is to come ransom you, which denotes something better, which means he has come to give you something to set you free from some obligation. Jy sê voordat Jesus in ons lewe inkom, het ons 'n verpligting en 'n verantwoordelikheid. Sit terug, maar hy spoeg ver. 'n Verpligting en 'n verantwoordelikheid ten opsigte van sonde. Want die loon van die sonde is die dood. So you have an obligation towards death, or towards sin, which is death. As jy die genade gehad van God se ewige lewe in Jesus Christus. Dank die Here. So now when the good shepherd laid his life down as ransom, he paid the price for the sin to set me free from my obligation of the price I need to pay. Maar ek maak dit vir julle eenvoudiger. As jy 'n motor koop ons gewoonlik deur of MFC, another acronym, and I'll tell you what it actually means. My fat cash. Okay, MFC. En nie regtig nou gaan hulle dit Google. As ek die bankgeld stort vir 'n kar en daar's 'n uitstaande bedrag en iemand kom en hy vereffen die bedrag. Dit kom ek hier aan die voorbeeld. Verlede Vrydag, my vrou was al Dinsdag huis toe gestuur omdat sy moet gaan bed lê. Sy is baie siek. Die Here het vir my vrou bid. En Vrydag ons het weggegaan vir die naweek. Ons sy nou Vrydagoggend vroeg ry, maar jy weet mos julle kan nou eers na 2 in boek en alles. Ek weet nie hoe sê hulle nog vandag nie. Jy kry dit van die dag. En ons is gaan die oggend en ek gaan my hare gaan trim. Ek kan nie hierdie hare sny nie, is van min. Jy dan want 'n poef van fiets. Ek pull it through 3 times and it's done. En ek stap verby die winkel by die een ingang en om die draai is die haarkapper. En hier kom een van die waiters aangehaal. One of these waiters working. And I skree vir my, sir. I said, you speaking to me? He says, yes. Someone has just said, must come have breakfast. And I said, someone? I said, yeah, someone said, must come have breakfast. I said, don't play the fool. I said, no, come with me. En ek stap toe, ek nog die mense gaan aan sit. Ek wonder na wie's die mense wat nou vir my 'n breakfast gaan koop. Ek is baie excited, ons gaan nou weg vir die naweek. So ek gaan nou so baie eet dat ek nie hoef te eet vir Vrydag. Jy sien nou net ek is weer Saterdag. En ek maak tog toe. Dis is fyn. Ek sê toe vir my vrou, ek sê kom ons gaan maar. En ons kom daar en nou sit hulle my daar by die hoekie. Ek mag nergens verder loop. En ek gaan sit in 'n man die hoekie. Maar dit is iemand wat my ken. Want hulle kom toe en klaar met die koffie lattes. Klaar reg, 1 decaf en 1 tap strong thick hot koffie. En hulle bring in heidens. Hier is maar baie kos. En ek wou vir eet, maar jy kom nie eet. En hulle bring toe nou 'n juice. En toe ons nou klaar is, sê hulle thank you very much, you can go. Let me isn't that how God works? Die breakfast was baie lekker en nou probeer ons uitwerk wie dit is. En ek was toe nou 100% korrek, ek het uitgevind wie dit is. Ek gaan nou nie vanmorgen sê wie dit was nie, maar net nog mag julle bring vir julle ook toe. Maar dit was my wonderlik en weet jy, ek sien toe 'n beeld in my gedagte. That's how God ransomed us from something. He gave us something which you didn't have to pay for.
And now you're enjoying the fruits of what God gave you. And that's eternal life. Free from sin. Dankie sien. En wie dit besef toe. Ons moet net soos ek aanvaar het om hier aan te gaan sit. Ek het nie bekommer oor 'n rekening of niks nie. Ek het gewoon someone is willing to pay. You pay, I eat. En die feit dat die rekening totaal vereffend is. Pay in full. Isn't that what the Bible says? Tetelestai, when he said dit is volbring. Tetelestai beteken dit is pay in full. Dit is afgehandel, dit is klaar. En weet jy, ek het so iets sien, something simple, but I learned something. If someone pays for something for someone else, that person has no obligation towards that account. You set free. En dit is so 'n eenvoudige ding wat net vir my bietjie meer waarde gegee aan wat Jesus gedoen. Nou gaan iemand anders gaan vir my breakfast koop en dat ek nog kan geniet. Dis fine. But good shepherd, what does that mean? It goes beyond just guiding and leading. It goes to the point of sacrifice. Ek het in die week vir iemand gesê, wat beteken dit? Wat sê nee, kom ek vra, stel het so. Let me rephrase this. There's a difference between a friend and a good friend. A friend is someone you know. You are befriended with someone. Ek weet jy is nou in allemaal 900 vriende, 2000 vriende. Just look at my Facebook. I got so many friends. Okay? Kom ek doen 'n toets. Ek gaan die challenge. Okay? Is dit 'n deal? En ek weet die volgende week het nie een van julle vriende op Facebook. Nooi daai mense konferensie toe. En as hulle nie kom nie, dan vriende hulle. How's that? Hell, amen. How's that? Guarantee you're going to have no friends left. Of sê vir daai vriende, jong, ek kort R500, jy gaan my help. Gentlemen, the difference between a friend and a good friend, the one is willing to step to another mile with you, where a friend is not willing. En dan kom die Here, hy sê, I'm the good shepherd. Lay down your life, which means it's voluntary. Die Grieks is eintlik mooi vir dit. Is ditemi. Now ditemi means giving up something voluntary so that someone else can benefit from it. Someone else can benefit from what I'm giving up. That is sacrifice. You see, if I sacrifice something for myself, it's not a sacrifice. It's just a change. But if I give it up for someone else to benefit, then it becomes a sacrifice. Volg jy my vanmorgen? En die Here Jesus sê iets. He says something in 1 Timothy 2 verse 5. Want daar is een God en middelaar tussen God en die mens Jesus Christus. Wat homself gegee het as losprys vir ons almal. There is only one God and one was only one mediator between God and me. The man Christ Jesus, who gave himself. Kan jy nou sien die vertalings wat ek gesê? Een praat van sacrifice. This one speaks about ransom. Because that is not dynamic translation. Kan jy dit nou sien wat ek probeer sê? Lay down means be willing to give up everything at all costs for someone else's benefit. En die Here Jesus het alles gegee. Alles. Sodat u en ek vanmorgen kan groei. Amen. What a mighty God we serve. Amen. My God cannot fail. My God will not fail. My God will not disappoint. Want weet jy wat sê hy? Die Here, die weet nou wat het is my harte. En dan kom hy, ek sal niks opgee.
I will have no shortfall. I will lack nothing. En wanneer ons na hierdie ding, weet jy, ek sê daar as ek keer maar, wat is die opbreek? Wat gaan ek nie opbreek nie? Want ons is baie materialisties ingestel. We're very materialistic in our ways of thinking. Amen? And immediately people say, oh, die Here is my herder, ek sal niks kort op die Here my kar, ek kort op die kar. Ek moet vir u sê, when you need something, you really need it, God will provide it. Die ander dag stap ek en my vrou vir my Timo tekkies gekoop, en julle onthou, my Timo tekkies. En ek voel my, hierdie tekkies is nou al deurgeloop, hoe weer, ek wil die loop lees daar baie. En ek voel hierdie tekkies is deurgeloop. En sy kom, Vrydag by die huis, en sê, hi skat hier, raai wat? Ek sê, wat skat? Sy sê, ek het vir jou nuwe tekkies by Timo gekoop. En ek sê, regtig hoe lyk hulle, sy wys my prentjie, dis nou mooi tekkies. So net soos in sy begin klaar al, kry ek nuwe tekkies. En weet jy wat, dit is hoe ons dink, Here gaan my nou nuwe kar koop, Here gaan my nou nuwe dit, nee. Dit wat ons stop het, wanneer ek sê ek sal niks kort kom nie, dit beteken, die vergifnis van my sonde, daarom kon ek niks meer nie. He has forgiven me my sin, and he never thinks about it again. Prys die Here. Weet jy wie dink aan die verlede? Die bure. En die kerkmense. O nee, suster, jy was daar maar 'n rowwe tannie, jong. Jy was fout. Ek kom nou jare terug en verskoon my dat ek hierdie vergelyking vir u met u gaan deel. Ek kry 'n broer en hy kom in die kerk en hy sê, pastoor, hoe kan jy draai op jou kerkkrant sit? Hy was so mens, hy was so tipe, hy was 'n drug addict, hy was in die kattes, hy was in die tronk. Ek sê, my broer, hy by die Here uitgekom, ja, maar dit is wie hy was. Ek sê, weet jy, dis waarom hy ironies. Is jy groter as God? En ek kry so Kodak moment look. Hoe kan ek vir hom sê, is hy groter as God? Hy sê, hy pastoor, dis mos nou God laster. Ek sê, nee, jy dink jy is groter as God. Hy sê, hoe kan ek dit sê, Virgil? Ek sê, because you know what? God doesn't think of your past. He doesn't think of your sins. Because the Bible says He's cleansed you. And He never thinks of it again. So who are you to think of His past? You're not entitled. Because then you consider yourself a great believer. Nooit weer van die oude schulden. God doesn't think of you. Praise the Lord. Never. Maar dit beteken nie gemaak wat jy wil hoor. Net so maar op. Hy het ons vrygemaak van ons verpligting, van ons sonde. Totaal. Die woord sê vir ons in Johannes, as die Seun jou vrygemaak, is die waarheid. As jy ken die waarheid, en die waarheid sal jou vrymaak. Dit het nou eintlik so cliché geword op TV. If you speak the truth will set you free. Jy kan maar die waarheid praat wat jy wil. It's not setting you free, it's the Son of God is the truth. He set you free. It's nou klaar. Jy kry geboortereg as kind van God. As a son of God, through being born again, spiritual birth, you become heirs of the King of Kings. Johannes 3 vers 3, 3 vers 5, ek gaan nie nou tyd daaroor nie. Kyk wat sê die Bybel, Romeine 8 vers 17, en ek skryf dit. En as ons kinders is, dan is ons ook erfgename. Erfgename van God, en mede-erfgename van Christus. Hoekom sê hy mede-erfgename? Did you know that Jesus is your brother? Did you know Jesus is your brother? He's not your father. God the Father, His Father is your Father. Jesus is my brother. Gaan lees dit in Hebreërs 2. He's your brother. Hy sê, hy wat heilig maak, sowel as hulle wat geheilig is hy nie skaam om hulle broers te noem nie. Ek kry 'n boodskap net in die week van iemand. Ag, kykie van die Jesus. Ek wil vandag 'n mooi seën oor jou uitspreek. Ons kry mos hierdie, ons het 'n kerkstemmetjie. Het jy dit al gehoor? Waar buite as jy's nog in die kar en jou vrou praat met jou, as jy maar gaan jou kyk tot jou hoor.
gee sommer back in. En dan kom jy in die kerk, hi my liefie, en dan sê die vrou soos sy sê, en sy bid, sy slaap toe en sy bid. Sy sê die hele tyd, Here, dat hierdie persoon aan jou preek, ek like nie man. Die Here wat net so my en geloof, ek like hom nie, maar hierdie ou, ek like hom. Hy hou tot my hand vas. En as ek sê amen, en loop ek dan klim in die kar en sê, hoe goed gaan aan met die gesprek? Of wacht ek tot om die draai, dan klap sy hol. Ons skryf ons hierdie, en hulle skryf en hulle dink jy, en hy eindig af. U boetie in Christus, kyk jy van die Jesus. We're not children of Christ. We're children of the Father. Jesus is your brother. And if you want more teaching, come visit us on a Wednesday. Doe ek sommer promoveren. Ek wil eindig met 'n storie en 'n verhaal. Dink ek gaan ek aan u oorgee. It's about John Harper. Ek weet nie of u al gehoor het van John Harper nie. He was a theologian whose wife passed away from a terminal sickness. And he had a daughter, and they were moving over to America, and they climbed onto the Titanic as their last endeavor to start a new life as a theologian in America and with his daughter. And in the process, we know what happened to the Titanic. Maar laat ek 'n storie vir julle lees wat verhale is wat ander mense vertel het van John Harper. Maybe it will ignite something in your mind that we cannot sit passively and do nothing. You see, God has called us all to witness His love, grace, and faith. It's not for a selective few. Niemand as evangeliste. We are all evangelists. We are all the Bible some people read. En ek weet baie mense het nie 'n Bybel in hulle huis nie en al wat hulle van Christus weet is wat hulle nie sien. As the Titanic struck the iceberg and began to sink, chaos broke out on the ship. Passengers scrambled and went all over the place, trying to escape. Many of them were even unaware of the danger that awaited them. Among them was John Harper, a widowed preacher traveling with his young daughter. The story of John Harper's final moments was being recounted by survivors and has become an enduring symbol of selflessness and devotion. John Harper's story begins like many others on the ship. He was on board with his young daughter looking forward to a new life in America. But as the Titanic began to sink, passengers were rushed to the lifeboats. However, John Harper, remembering the scripture portion, sacrificing his life for the sheep that Jesus himself proclaimed, did not seek safety for himself. Instead, he focused on the people around him, particularly those that were very frightened and needed some kind of spiritual guidance. John Harper asked them questions while trying to encourage them, knowing that fear comes not because the ship is sinking, but because of death. People fear death knowingly because they did not know God. As the ship sank, John Harper found himself in the icy waters of the Atlantic. In those final moments, he did not even think of his own survival. He rather went to people around him as he saw them swimming and trying to find something to cling on. Some of them were on driftwood, others were in ships. But he swam from person to person, offering them his life jacket. Giving his life jacket to one person, he asked him the question, do you have a life jacket of Christ?
knowing the danger that handing over his life jacket